Hierdie video is dalk nie vir almal nie en nie almal gaan noodwendig saam met my stem nie. But those who know, you know. Die oomblik wat jy daardie besluit maak en jy bid daardie gebed en sê, Vader, hier is ek, ek is u wessel, gebruik my, ek is u dienskneg. Maak my bewus, gee my die gees en die gawe van onderskeiding om te kan sien wie in my lewe hoort en wie nie. Dis wanneer dit outomaties begin gebeur. En nou die dag toe hoor ek 'n quote wat iemand gesê het van die uitkoms is Vader se, maar die gehoorsaamheid is my verantwoordelikheid. Dis asof jy nie meer daardie begeerte het om dieselfde te praat of met dieselfde mense uit te hang wat jy altyd het of in dieselfde plekke te wees waar jy altyd was nie. Jy word iewes skielik ongemaklik in situasies wat nie die Vader verheerlik nie. Jou gedagtes en jou perspektief transformeer van maak hierdie my gelukkig, is dit iets wat ek wil hê, na verheerlik hierdie my Vader, al is dit vir my maklik of nie. En vir die wat nou daar is in die journey, wil ek net sê, endurance, endurance, endurance. Keep on pushing, hardloop daai myl. Want op die ou einde is dit alles die moeite werd.